Volgende vraag is vir R30.000. Wat was die naam van John Lennon en Paul McCartney se groep wat die voorloper was van die Beatles? Is dit The Quarrymen, The Coalmen, The Miningmen of The Gold Diggers? Musiekfan, yes, no? Ja, van The Beatles af aan, vorentoe not so much. Hierheen spesifiek nou. Dis redelik seker dis nie D nie. Om een of ander rede dink ek The Coalmen maak nie seker genoeg om te draai nie. En ek kan nie die Quarrymen uitrol nie. So ek gaan bel vir Ivan. Ivan, wie is Ivan? Ivan is my swaer. Musiek kenner. Hy is een van die manne wat my hier ingekry het. So hy moet nou sy deel doen. Quarry, nee, beslis. Kan ons asseblief 'n oproep maak na Ivan toe? Hallo, is Ivan aan het praat? Hallo, Ivan. Rian hier van Wie Word, Miljoenêr. Hoe lyk dinge? Hi, Rian. Lyk het al by julle. Nee, all right. Ek en JD praat net oor hoe jy hom hierby ingesleep het in hierdie ding in. So jy is dan moet help, want hy het nou vasgehaak. So die volgende stem wat jy gaan hoor is JD Sin. JD, jy het 30 sekondes, jou tyd begin nou. Ivan, wat was die naam van John Lennon en Paul McCartney se groep wat die voorloper was van The Beatles? Is dit A, The Quarrymen, B, The Coalmen, C, The Miningmen of D, The Gold Diggers? Geen geweest met al opties. A, The Quarrymen, B, The Coalmen, C, The Miningmen, D, The Gold Diggers. 8 sekondes. 6, 5, 3, 2, Ivan! En nou skok jy om 2. Prachtig. O, hy gaan het kry. Nee, hy gaan... Jou broer daai, nee. Zwak. Yes, dis al broer daai, ja. Elik is zwak. Ek weet nie hoe kom ek om gebel het, team. Nou wat nou? Nou is al die hulplyne is nou weg. So, ek kan nou basis loop op 25 of speel of 30, dis wat jy vir my sê. Ja. Vra vir Alex wat sy dink ek moet doen. Ja, sy mag nie sê nie. Sy sê dan, sy lyk glad nie impressed met jou. Dit is oké, want ek is ook nie tans impressed met haar nie. Jo, Jerry, Jerry.